Daar's 'n oomblik voordat baie foto's geneem word. 'n Glimlag, 'n knik. Globale sendingpionier Paulo het geleer dat daardie klein oomblikke ware gesprekke op Zanzibar eiland langs die kus van Tansanië waar hy gedien het, kan oopmaak. Toe Paulo die eerste keer daar aangekom het, het hy vinnig iets geleer. Vertroue maak 'n groot verskil in Zanzibar. Hier groei verhoudings stadig en slegs wanneer mense veilig voel. In plaas daarvan om skares bymekaar te maak, het Paulo gesoek na 'n manier om mense een-een op 'n slag te ontmoet. Hierdie werk vra dikwels kreatiwiteit. Op Zanzibar het daardie kreatiwiteit die vorm van 'n kamera aangeneem. Kwa hiyo naona Dit was die gees van God wat my die visie gegee het om deur die kamera te werk. Paulo het aangebied om mense se foto's te neem. Die kamera het hulle 'n rede gegee om te stop. Maar dit was nie die foto's wat die meeste saak gemaak het nie. Dit was wat daarna gebeur het. Gesprekke het elke keer langer gestrek en vertroue het begin groei. Fotografie het deure oopgemaak en stadig maar seker het Paulo se vriendekring uitgebrei. Kwa hiyo kamera Hierdie kamera het my regtig gehelp om soveel mense in Zanzibar te bereik. Mense wat dalk nog nooit met hom gepraat het nie, voel nou gemaklik om vrae te vra. Nie oor die kamera nie, maar oor meer persoonlike dinge soos geloof. Na walikuwa Hulle wanauliza het my maswali mengi baie sana. vrae gevra. Ek het baie tyd geneem om hulle vrae te beantwoord. Muda mwingi sana kuyajibu maswali yao. Die kamera was nie die enigste manier waarop Paulo met mense kontak gemaak het nie. Soos wat verhoudings gegroei het, het bure hom op praktiese maniere begin vertrou. Toe 'n kind in die gemeenskap ernstig beseer is en daar geen ambulans was nie, het Paulo sy motor gebruik om die kind hospitaal toe te neem. Hy het niks gevra nie. Hy het bloot net gehelp sonder vergoeding. Wakauliza tunaweza Hulle het gesê, "Kan ons julle geld betaal?" Ek het vir hulle nee gesê. Paulo het nie hierdie werk alleen gedoen nie. Sy vrou het langs hom gedien en mense in hulle lewens verwelkom. Ek dank God omdat sy gees my lei en ek wil net sy werk doen. Deur hulle konsekwentheid kon Paulo en sy vrou diep bande binne hulle gemeenskap smee. Globale sendingpioniers werk doelbewus. Hulle ken die taal, die gebruike en gee om vir die mense rondom hulle. Op Zanzibar het Paulo ontdek dat verbintenis soms nie met 'n preek begin nie. Dit begin met 'n kamera en 'n gesprek. Wanneer jy aan globale sending gee, help jy om ruimte te maak vir verhoudings soos hierdie om een gesprek op 'n slag te groei. Dankie dat u globale sending ondersteun.